Kan jy dit hoor, soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxadeo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxadeo Tuinroete se aanlyn boodskap. As ons nog ontmoet het nie, ek is Gerard en ek sien so uit om saam met jou te kuier vandag uit die Bybel uit. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om besig te kan wees met die Bybel en eintlik U wat besig is met ons. Dankie Here vir hierdie jaar tema His Glory, Our Story, en dat ons onsself binne die storie van U heerlikheid kan vind. En dankie Here dat ons U kan ook vertrou vir hierdie oomblikke saam, dat U deur U Gees ons gaan help om ontdekkings te maak oor U heerlikheid, Here Jesus, en oor hoe ons ingesluit is. Dankie dat U Gees in ons woon en in ons werk, om juist daai doel te bereik. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. So dis week 3 van ons preekreeks His Glory, Our Story, wat natuurlik ook ons jaartema is. As jy die eerste 2 boodskappe gemis het, dit is aanlyn beskikbaar, kyk dit gerus, want dit vorm 'n geheel. Ons sal in vandag se boodskap ook vinnig verwys weer na die eerste 2 boodskappe. Maar om vandag se boodskap te begin, wil ek jou uitnooi om net vir 'n oomblik rustig te raak en na die volgende prentjie te kyk en net bewus te raak van wat kom by jou op. Vat so 10 sekondes, kyk na die prentjie en raak bewus van wat kom by jou op. Was dit 'n emosie? Was dit miskien 'n gedagte, 'n vraag? Was dit miskien 'n herinnering aan 'n gebeurtenis? Hou daai gedagtes naby, want ons gaan vandag gesels uit 'n skrifgedeelte uit waar Jesus vir die eerste keer met sy nabye disippels praat oor sy dood. En dis 'n baie intentionele gesprek. Dis nie by the way vinnig terwyl hulle op pad was nie. Jesus vat hulle uit die alledaagse bedrywighede na die gebied van Caesarea Philippi toe, 'n stad ver in die noorde. Dis die verste noord wat Jesus ooit met sy disippels gegaan het. Is omtrent 2 dae se reis te voet van die see van Galilea af noord. So dis baie intentioneel en ek wil jou sommer uitnooi om baie intentioneel deel van die gesprek te bly. Ons almal weet hoe dit voel om in 'n gesprek te wees en jou gedagtes dwaal en dan besef jy, jy weet nie meer waaroor die gesprek gaan nie, en ek kan dink aan 'n paar voorbeelde net in die week wat verby is, waar ek dan nou goed gesê het en na die tyd besef het, ek het nie mooi geluister nie, ek het nie die gesprek gevolg nie. Hierso is die maklike manier om uit te vind, hoekom wou Jesus met mense praat oor sy dood en wat het dit vir hom beteken? Volg net hierdie gesprek. Matteus teken vir ons hierdie gesprek aan in Matteus 16. Hy dokumenteer dit want hy was een van die 12 wat daar was toe Jesus vir die eerste keer oor sy dood gesels het. So kom ons bly deel van die gesprek. Hier is hoe Matteus die gesprek begin. Toe Jesus in die gebied van Caesarea Philippi kom, het hy sy disippels gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? Ons het mos gesels, dis hoe Jesus oor homself gepraat het. Hulle het geantwoord, sommige sê Johannes die Doper, ander Elia, en ander weer Jeremia of een van die profete. Hier kry ons 'n kykie in wat mense gedink het as hulle na Jesus kyk. Hy's 'n profeet. Miskien een van die profete, kyk, al die profete het gesê, God se koninkryk gaan kom, God gaan op 'n dag begin heers self, hy gaan 'n ander koning gee, hy gaan dinge begin nuut maak. Al die profete het gesê, daai dag kom, die dag van die Here kom. Jeremia, al die profete, die uniekheid van Johannes of Elia was dat van hulle was daar gesê, hulle is die profete wat nie net sê God se koninkryk kom nie, hulle kry mense reg.
want dit gaan nou kom. En dis wat mense sê, met ander woorde, as hulle na Jesus kyk, die koninkryk en die koning het nog nie gekom nie, Jesus is 'n profeet, die koning en die koninkryk moet nog kom. Nou vra Jesus vir hulle, die disippels, maar julle, wie sê julle is ek? Ons kan so baie oor die vraag gesels, maar kom ons bly in die gesprek. Jesus vra nie vir hulle, wat beteken ek vir julle, wie is ek vir julle nie, hy vra, wie is ek? Sê julle. As julle na my kyk, wie sê julle is ek? En Petrus antwoord, Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Ons het verlede week en die eerste 2 weke eintlik hier oor gesels. Christus beteken gesalfde. Dis wat die woordjie Christus beteken. En dit wat Petrus hier antwoord, kom uit Psalm 2 uit. In Psalm 2 is die nasies woelig en die konings bedink, hoe kan hulle saamspan teen die Here, hoofletter Here, al die letters is hoofletters met antwoorde, dis Jahwe en sy gesalfde. Dis die woordjie Christus. Jahwe en sy gesalfde. En dan praat Jahwe met hulle. Hy sê, ek het my koning gesalf op Sion, my heilige berg. En dan praat die koning, ek wil die vaste besluit bekend maak. Die Here het vir my gesê, jy is my seun, vandag het ek jou verwek. Petrus sê, U is die Christus, die gesalfde, die seun van die lewende God. Jesus is die koning waarvan die profete gepraat het. Dis Petrus se antwoord, en dis nogal 'n geweldige ding om te sê, hier in Caesarea Philippi, nie omtrent 15 jaar, nie meer as 15 jaar terug nie, is hierdie stad se naam verander deur Herodes Philippus, een van die Herodes die Grote, die koning Herodes die Grote se seuns wat hom opgevolg het in een van die areas van sy koninkryk. En hy verander toe hierdie stad se naam na Caesarea Philippi. Caesarea, dis Caesar, die keiser is mos die Here van al die Here gewees. Die koning van die Romeinse ryk wat geheers het oor al hierdie koninkryke, soos Herodes en al die ander. Daar was een koning van die konings, en dan was daar 'n klomp ander konings. En Philippus verander die stad se naam na Caesarea Philippi. En dis maar wat regerings gedoen het in daai tyd, net om te wys, wie's baas, wie heers. Caesarea Philippi, die keiser en Philippus, Herodes Philippus. En in daai stad was daar muntstukke gebruik in die hele Romeinse ryk met die keiser se kop afgedruk op die muntstuk, en een van die inskripsies was Son of the Deified One. Seun van die goddelike een, seun van God. En Petrus knik so na die keiser toe, hier by Caesarea Philippi, en hy sê, daar's nou 'n ander koning, Christus, die gesalfde koning, die seun van die lewende God, die enigste God, die God wat alles geskep het, nie die iemand wat deur mense as God verklaar is nie, die seun van die lewende God. Nogal 'n groot ding om te sê hier in Caesarea Philippi. Kom ons bly by die gesprek. Hier's Jesus reaksie op wat Petrus sê. Jesus antwoord hom, gelukkig is jy, Simon Bar-Jona, seun van Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou bekend gemaak nie, maar my Vader in die hemele. Hierdie vraag was nie soos 'n Trivial Pursuit vraag, wat is die regte antwoord, wie is Jesus nie? Hierdie vraag was meer, as jy na Jesus kyk, sien jy dat hy die gesalfde koning is, die Christus is? Baie mense in daai tyd het dit nie gesien nie, hulle het gedink as die profeet, die koninkryk moet nog kom. Baie mense vandag tog sien dit nie, maar as jy dit sien, is dit omdat die Vader in jou gewerk het. Vriende, ons het dit al oor en oor gesê, maar miskien moet ons dit aanhou sê. Ons kan nie in Jesus glo as die Heilige Gees nie in ons werk nie. Paulus sê, niemand kan sê dat Jesus die Here is, behalwe deur die Heilige Gees nie, 1 Korintiërs 12 vers 3. So dieselfde ding het ook met ons gebeur. As ons sê dat Jesus die Christus is, ons sien Jesus vir wie hy is, die gesalfde koning, is dit omdat God dit aan ons geopenbaar het. His glory, dit waaroor ons die laaste 2 weke gesels het, hy is die gesalfde koning, is 'n openbaring
wat God vir ons gee. En nou kom ons by 'n langer deel van die gesprek. En dis na die deel wat Jesus praat oor sy dood. So kom ons bly by, ons intentioneel, kom ons konsentreer om die gesprek te volg. So Petrus het geantwoord, Jesus het gesê, dis 'n openbaring wat van God afkom, en nou sê Jesus 'n klomp groot dinge. Ek sê vir jou, jy is Petrus. Op hierdie rots sal ek my kerk bou, en die poorte van Hades, die doderyk, sal dit nie oorweldig nie. Ek sal vir jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee, en wat jy ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit wees. En wat jy ook al op die aarde vrylaat, sal in die hemele vrygelaat wees. Daarop het hy die disippels beveel om vir niemand te vertel dat hy die Christus is nie. Al die groot dinge. Petrus se naam verander nou, hy was Simon Barjona, nou is hy Petrus, klein rotsie, want op hierdie rots, hierdie openbaring dat Jesus die Christus is, hierdie geloof dat Jesus die gesalfde koning is, op hierdie rots gaan Jesus sy kerk bou. Vriende, ons het laasweek hieroor gesels, maar ek het so groot geword dat Jesus het sy werk afgehandel, toe is hy hemel toe, en toe breek die era van die kerk aan. Jesus is Here en Jesus is hier. Die oomblik as jy oor kerk praat, praat jy oor Jesus, want hy is die een wat dit bou. Jesus is here. Hy is besig om kerk te bou. En dis wat Jesus beloof op hierdie belydenis, op hierdie openbaring dat hy die gesalfde koning is, gaan hy sy kerk bou. En dis 'n baie interessante woordjie. Die woordjie in Grieks hier soos ekklesia, en dit het niks met 'n gebou te doen nie. Absoluut niks. Dit het te doen met mense. Dit is 'n beweging. Hier so die in Verklarende Woordeboek die woordjie verduidelik. Ekklesia, a gathering of citizens in a city-state for legislative purposes. So dit het te doen met wat ons sal noem politiek en regering en die regsgesag. So hier so ekklesia gewerk het in die wêreld, daar in Caesarea Philippi. Caesar was die Here van die hele Romeinse ryk. Almal was nie Romeinse burgers in hierdie ryk waarin hy geheers het nie. Daar was net party mense wat Romeinse burgerskap gehad het. In Caesarea Philippi was daar 'n klomp mense wat nie Romeinse burgers was nie, en dan was daar Romeinse burgers, citizens. Daai Romeinse burgers, as hulle by mekaar kom, is daai byeenkoms genoem ekklesia. Keiser is Here van almal, maar daar's spesifieke mense wat sy heerskappy verteenwoordig. Sy ekklesia. Mense wat saam die keiser en die Romeinse kultuur se waardes en se boustyl en se godsdiens en kultuur help vestig. Dis ekklesia. So Jesus sê al die groot goed. Hy gaan sy ekklesia bou, die poorte van die doderyk gaan dit nie kan stop nie, en Petrus gaan 'n baie spesifieke leierskaprol speel, en al die goed sê hy, julle mag vir niemand sê nie. Hoekom nie? Hoekom moet hulle nou wag? Waarvoor moet hulle wag? Jesus gaan mos nou, hy is die gesalfde koning en hy gaan nou sy ekklesia bou. Maar Jesus het geweet, daar's eers iets wat hy moet doen, voordat hy regtig sy ekklesia kan bou hier op aarde. Iets gaan moet gebeur. Jesus gaan iets moet doen wat net hy kan doen, voordat hy sy ekklesia kan bou. En dis nou wat hy oor sy dood begin praat. Van toe af het Jesus begin om aan sy disippels duidelik te maak dat hy na Jerusalem toe moet gaan en baie moet ly deur die familiehoofde, leierpriesters en skrifkenners en doodgemaak en op die 3de dag opgewek moet word. Jesus moet ly en moet doodgemaak word, sy kruisiging, en dit moet baie spesifiek op 'n spesifieke tyd in Jerusalem gebeur. En vriende, in ons Hebreërsreis hier nou in ons tweede siklus wat hierdie week afskop, party van ons het al afgeskop,
praat ons oor die betekenis van Jesus se dood, die accomplishment, dit wat hy bereik het. Ons gaan 'n reeks oor die bloed van Jesus doen in oploop na Paasnaweek ook. So ons gaan baie praat oor die betekenis van Jesus dood. Hoekom moes Jesus eers sterf voordat hy sy eklesia kon bou? Maar ons kry klaar in hierdie gesprek 'n duidelike kykie in hoekom Jesus gedink het dis nodig dat hy moet sterf. Hier's wat gebeur. Petrus, nadat Jesus al die dinge gesê het, dat hy doodgemaak gaan moet word, het Petrus hom een kant toegeneem en hom begin teregwys. Maar God het verhoed, Here, dit sal beslis nie met U gebeur nie. Maar hy, dis Jesus, het omgedraai en vir Petrus gesê, gaan weg agter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die dinge van mense. Hy het omgedraai, he turned on Peter, weggedraai van Petrus af, en gesê, gaan weg agter my, Satan. Nou, miskien het jy al Matteus gelees, die hele storie soos Matteus het vertel, waarvan hierdie gesprek 'n duidelike draaipunt is. Nou draai alles na Jerusalem toe. Maar die storie van Jesus se werk het begin in die woestyn. En dis waar Jesus die eerste keer gesê het, gaan weg, Satan. Wat het die Satan gedoen? Die Satan het hom op 'n hoë berg geneem en hom al die koninkryke van die wêreld in hulle pragt gewys. En vir hom gesê, dit alles sal ek vir u gee as u neerkniel en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg, Satan. Die koninkryke van hierdie wêreld lê in die mag van die Satan. Dis wat Lukas bysit. Hy sê, die Satan het vir Jesus gesê, ek sal hierdie mag en hulle pragt gee, want dit is aan my gegee, en ek gee dit vir wie ek wil. Jesus weet, daar is 'n mag wat al vir duisende jare heers in hierdie wêreld. En die mag gebruik empire, soos die Romeinse ryk, wat heers oor mense, deur die vrees vir die dood. Die poorte van die doderyk is hoe hulle operate. Hulle heers deur vrees, deur manipulasie, deur geweld. Vir hulle is dit might makes right. Gesag is gelyk aan mag, die brutale mag van militêre accomplishments, dood. Dis hoe die Romeinse ryk en vir eeue lank verskillende ryke al geheers het. Geweld, die dood, maar agter daai heerskappye, koninkryke, is daar 'n ander mag. En Jesus gaan eers daai mag moet oorwin, sodat hy die posisie van heerskappy kan inneem, sodat hy sy eklesia kan bou, sodat hulle saam kan werk vir die vestiging van sy waardes, sy kultuur, die koninkryk van die hemele. Onthou jy wat Jesus sê, die sleutels van die koninkryk van die hemele, hemel en aarde wat nou weer saamwerk, God se koninkryk wat kom, dit kan eers gebeur as Jesus daai ander mag tramp. As hy die mag van die Satan oorwin, dan is hy in die posisie van heerskappy, en dan kan hy sy eklesia bou. Dink gou saam met my, 'n eklesia is nie 'n ambassade nie. 'n Ambassade is 'n land wat in 'n ander land verteenwoordig word. Hierdie land van waar die ambassade kom, het geen gesag in die land nie. Net daai stukkie grond waar die ambassade is, dit het hulle gesag. Maar in daai land het hulle glad nie gesag nie. As Jesus nie in die posisie van heerskappy was nie, dan was sy kerk nie 'n eklesia nie, dan was dit 'n ambassade. Dan het ons die koninkryk van die hemele verteenwoordig, hier op 'n stukkie grond, daar op 'n stukkie grond, daar op 'n stukkie grond. Maar dis nie wat Jesus sê hy bou nie. Hy bou nie ambassades nie. Hy bou 'n eklesia, 'n beweging van mense met hemelse burgerskap, wat nou op aarde sy koningskap, die koninkryk van God verteenwoordig en help saamwerk om sy koningskap, sy kultuur, sy manier, sy waardes te vestig. En dit kan net gebeur as Jesus in die posisie van gesag is. As hy die ander gesag, die mag van die Satan,
getramp het. En dis die probleem met Petrus. Petrus, jy dink soos mense dink oor gesag. Gaan weg, want die duiwel gebruik jou nou om 'n versoeking na Jesus toe te bring. En vriende, onthou, 'n versoeking is net 'n versoeking as dit 'n versoeking is. As die duiwel vir Jesus gesê het, luister, al hierdie goed is in my mag en ek gaan dit vir jou gee as jy my aanbid. En dit was nie so nie. Dit was nie in sy mag nie, sou dit nie 'n versoeking gewees het nie. Maar Jesus is die koning wat bestem is vir heerskappy oor al die lande in hierdie wêreld. Hy is die koning, dis sy bestemming. En nou kom die duiwel met 'n ander idee van gesag. Maar hy gebruik Petrus. Want Petrus is soos die res van ons vir duisende jare al geshape. Hier is hoe gesag werk. Might makes right. En hoe gaan Jesus nou 'n oorwinning behaal oor daai tipe gesag? Geweld, die dood, vrees. Hy doen dit deur sy dood. Dis Matteus se storie. Dis hoe hy van die versoeking tot by die kruisiging Jesus se storie vertel. Die koning wat deur sy lewe te gee die finale oorwinning behaal het oor die mag wat agter die empires van hierdie wêreld staan. Die mag wat gesag, die idee oor gesag geshape het, sodat mense dink gesag is mag. Dit is wat Jesus kom oorwin het. En vriende, dis Matteus vol, maar dis die hele Nuwe Testament vol. Kom ons lees gou weer 'n bekende versie uit Kolossense 2 uit. En ons lees hom sommer uit die Engels uit, sodat ons net dit weer nuut kan hoor, want ons het dit al so baie gelees. Kolossense 2 vers 15. And having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Dit was eers toe Jesus die finale of die beslissende oorwinning behaal het oor hierdie mag. Dis eers toe wat hy sy eklesia kan begin bou. Want nou is hy koning. Hoe sê hy? Matteus het Jesus gesê, aan my is gegee alle gesag in die hemel en op die aarde. Dis wat Jesus sê na sy opstanding. En toe sê Jesus, nou sê Jesus, as iemand agter my wil aankom, my wil navolg, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg. His glory, Jesus is die gesalfde koning, daai gesalfde koning gee sy lewe vir 'n beslissende oorwinning, sodat hy nou 'n eklesia kan bou, wat God se koninkryk verteenwoordig en help vestig, en hulle kan nou, want Jesus is klaar koning. Maar hoe lyk hierdie mense? His glory, our story. Ons koning het deur sy dood oorwin, deur sy kruis. Our story, ons lewens het nou die vorm van sy kruis. Dit gaan nie oor ons nie. Gesag vir ons is nie mag om dinge bymekaar te maak vir onsself nie. Dis ook om ons lewens te gee, soos die koning sy lewe gegee het. Vriende, op 'n baie groot en werklike manier is dit so belangrik, vir baie redes, so belangrik, dat ek en jy hierdie prentjie van gesag by Jesus ontvang. Die kruis. Die kruis was sy kroning. Dis waar Jesus sy troon bestyg het, die oorwinning behaal het, en alle ander gesag getramp het. Dit is so belangrik, en is vir 'n klomp redes belangrik. Ek wil vinnig 3 redes noem. Nommer 1, dit is so belangrik dat ek en jy 'n kruisverwysing kry as dit kom by gesag. Want baie keer, en vir baie mense, as hulle na die wêreld kyk, dan lyk dit nie vir hulle of Jesus koning is nie. Hoekom nie? Want ons kyk nog na die wêreld met 'n prentjie wat al vir duisende jare geshape is deur die bose oor wat gesag is. Dis mag,
Might makes right. Gesag is die ou wat kan ingaan, die tanks kan instuur, die boelies kan boelie, kan uitdryf en dinge kan regmaak met mag. En omdat ons nog so dink oor gesag, dis mag, dis daai tipe brutale heerskappy, dis die ouens wat dinge laat gebeur op hierdie manier. Might makes right. Omdat dit is hoe ons kyk na die wêreld en na gesag, sien ons baie keer nie, dat Jesus klaar koning is. En dis hoekom dit so belangrik is, dat ek en jy ook in ons gesprekke, soos Jesus se gesprek hier, Jesus se koningskap en sy kruis by mekaar sal sit. Dat dit ons prentjie vorm van gesag. Die laaste koning. Hy is die laaste koning, want sy koninkryk gaan vir altyd bly. Dis die enigste koninkryk wat vir altyd gaan bly. Die laaste koning het sy lewe gegee om die beslissende oorwinning te behaal. En nou word sy koninkryk geïmplementeer deur sy eklesia. Dis ek en jy, die mense wat hierdie openbaring gekry het. Jesus is die Here. Ons glo in hom. Dis die mense wat nou sy eklesia is. Ons kan nou sy koningskap implementeer, maar hoe lyk dit? Dit is 'n kruisgevormde koningskap. So belangrik, laat ons in ons gesprekke sy heerlikheid, sy heerskappy en sy dood aan die kruis bymekaar sit. Want ons is nou sy eklesia. Ons kan nie Jesus se gesag implementeer en verteenwoordig, God se koninkryk verteenwoordig met wêreldse idees van gesag nie. Dan gaan ons die bus mis en die kerk het dit al soveel keer gemis. As die kerk gryp na mag en geweld en vrees, dan verloor ons krag van eklesia wees. Dan werk ons nie saam met Jesus en die Gees nie. Dan werk ons op ons eie. Want Jesus se manier van implementeer en oorwin en dinge regmaak is deur sy lewe te gee. Dis die onderwerp waaroor Jesus die meeste met sy disippels gepraat het. Op pad na Jerusalem toe. Op pad na Jerusalem toe. Hier gaan hulle nou, na die stad toe, waar Jesus gesê het hy doodgemaak moet word. Daar vra die ma van 2 van sy disippels, kan my seuns aan jou regter en linkerkant sit, as jy nou in die koninkryk ingaan. Hulle is nou die prominente ministers. Jesus sê, julle weet nie wat julle vra nie, daai plekke is in elk van my Vader deel daai plekke uit, en dis hoekom ek glo die kruisiging was Jesus se kroning, want daar's plekke links en regs uitgedeel. Maar dan praat Jesus met hulle, hoor wat sê hy, julle weet dat die heersers van die nasies oor hulle baas speel, die maghebbers oor hulle gesag uitoefen. So mag dit by julle nie wees nie. Wie belangrik onder julle wil wees, moet julle dienaar wees. Wie eerste onder julle wil wees, moet julle slaaf wees. Net so het die Seun van die mens nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe as losprys vir baie te gee. Dis die tipe eklesia, die tipe beweging van mense wat Jesus aan die bou is. Ons is kruisverwys as dit kom by gesag. Enige plek waar gesag funksioneer, en vriende, dis alle plekke, huise, skole, besighede, sport, kultuur, politiek, noem het, daar's gesag. Enige plek waar ons lewe, het ons 'n kruisverwysing as dit kom by gesag. Dis die eklesia van hierdie koning, die koning wat nou sê, aan my is gegee alle gesag in die hemel en op die aarde. En die Here bou sy kerk, sy eklesia, en hy's geduldig. Kyk maar na Petrus. Ook so met my en jou. Petrus, die openbaring, en net daarna mis hy dit. Hy sê, Jesus, jy kan nie doodgemaak word nie. Jesus sê, gaan weg agter my Satan. Petrus kap die ou se oor af. Petrus is bang vir die dood. En daarom sê hy ken nie die man nie. En hy verloon Jesus. Petrus word herstel, Petrus word gevul met die Heilige Gees, Petrus preek, 3000 mense kom tot bekering, Petrus sukkel, hy kan nie in 'n nie-Joodse huis ingaan nie, Jesus moet 3 keer 'n doek uit die hemel uit laat sak. Petrus, Jesus is geduldig, ook met my en jou. Maar dis wat hy aan die doen is, hy bou 'n eklesia met 'n kruisvorm. As dit 'n gebou was, sou dit die fondasie wees, 'n kruis. Maar nou is dit nie 'n gebou nie. Dis 'n beweging van mense wat 'n ander koning verteenwoordig. Die laaste koning
want dis sy koninkryk wat vir altyd gaan bly. Hierdie kruisgesag gaan vir altyd heers. So die eerste rede is, as ons al hoe meer 'n kruisverwysing kry, as dit kom by gesag, gaan ons al hoe meer bewus raak van Jesus wat klaar aan die heers is en besig is om dinge nuut te maak. Tweede ding, ons gaan anders begin lewe in plekke van gesag, want ons het 'n ander persepsie van gesag. Jesus se manier. En dan die derde rede hoekom dit so belangrik is, vriende, dat ons die gesprek van Jesus se koningskap en sy dood by mekaar hou, is daar gaan teenstand wees. Jesus het gesê, die poorte van die doderyk gaan dit wat hy bou nie kan stop nie, maar dit beteken daar gaan teenstand wees. Die poorte van enige stad was soos 'n simbool. As jy gekyk het na die stad en hoe die poorte versterk is, het jy gesien hoe magtig die stad is in militêre conquests en ontwikkeling. So die poorte van die stad was 'n manier om te sê, hoe sterk is dit wat in hierdie stad aan die gang is. Jesus sê, en hy kan dit sê, want hy het 'n oorwinning behaal deur sy dood oor die een wat mag het oor die dood. Hy sê selfs die poorte van die doderyk gaan nie kan stop dit wat hy bou nie. En dit het nie en dit kon nie en dit sal nooit kan nie. Dis geskiedenis. Maar vriende, hierso is die punt, daar gaan teenstand wees. En wanneer ek en jy bemagtig word deur hierdie openbaring, Jesus is die Here en dit is sy tipe gesag. Dis hoe hy oorwin die kruis. Dis hoe hy heers. En hy gaan nie verander nie, hoor. Hebreërs sê Jesus Christus gister, vandag tot in ewigheid dieselfde. Dis hoe Jesus heers, die seun van die mens wat sy lewe gee. Dis hoe ons nou gesag verteenwoordig, oral waar ons lewe. Maar daar gaan teenstand wees, want ons 'n klomp mense in die wêreld wat nog vashou aan hoe gesag was. Mag, militêre mag, vrees vir die dood, dreig. Dis hoe baie mense in die wêreld nog wil operate, want hulle baat daarbey. Hulle het nog nie oorgegee aan die een wat nou oor hulle heers nie, Koning Jesus. En vriende, daarom gaan daar teenstand wees, en ek en jy moenie naïef wees nie. Jesus het dit gesê, die hele Nuwe Testament is daarvan vol, maar hierdie teenstand gaan nie kan stop wat die laaste koning met sy koninkryk aan die doen is in hierdie wêreld, waarvan ons nou die Ekklesia is. Totdat God alles finaal nuut gemaak het, gaan daar teenstand wees, maar hier is die boodskap. Hierdie teenstand kan nie stop dit wat Koning Jesus begin het nie. Ek wil gou jou uitnooi om na die volgende prentjie te kyk. Dis die Kolosseum se ingang vir die keisers, die emperors. En daai kruis staan op die plek waar die keisers gesit het, die emperors gesit het. En die Kolosseum was natuurlik een van die plekke waar Christene ingedryf is en wilde diere losgelaat is. Leeu's hulle gevreet het. Die keisers sit en kyk na die spektakel. Vir nog 350 jaar het die keiser en sy Romeinse empire hierdie beweging van Jesus probeer uitwis. Maar hulle kon dit nie stop nie. En binne 350 jaar was 2/3 van die hele Romeinse ryk Christene, Jesus se Ekklesia. En hierdie simbool is so kragtig, want daar waar keisers met mag en geweld en die dood, die poorte van die doderyk probeer heers het, daar staan nou 'n kruis. Hoe meer ek en jy die kruis as die embleem van die kroon van Jesus sal sien, sy kroning, sy oorwinning, sy tipe heerskappy, hoe meer gaan ons sy heerskappy in ons wêreld raak sien, hoe meer gaan ons sy Ekklesia kan wees, en hoe meer gaan ons besef, nie eers die poorte van die doderyk kan stop hoe hierdie koning heers nie, want hy is die laaste koning. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons eer U, ons aanbid U. Geen ander koning
wat op hierdie manier kom heers het nie. Maar U het, soos ons vandag hoor uit U woord uit, deur U lewe te gee, dinge losgemaak op aarde. En dis nou los in die hemel. U het dinge gebind op aarde, en dis gebind in die hemel. U het alles verander. U is nou koning, en ons eer. Geen ander koning, wat op hierdie manier sy oorwinning behaal het nie. En Here, U het beloof, U bou U kerk, U eklesia. Ons eer U, His glory, your glory, our story, dat ons ingesluit kan wees, dat U sê, julle wat my wil volg, neem ook julle kruis op. Moenie mag en gesag probeer gebruik vir julle self nie. Lê julle lewe neer, want dis die enigste koninkryk wat gaan bly. Dankie dat ons deel kan wees van hierdie verwysing, hierdie werklikheid. Here, en ons bid vandag, dat U ons sal vrymaak van sataniese maniere van dink oor gesag en mag. Dit wat hierdie wêreld so geshape het, van gesinne tot by lande. En dat U ons sal bemagtig deur U Gees om U gesag te verteenwoordig op elke plek waar ons lewe. Ons bid dit in die naam van Jesus, die laaste koning. Amen. Vriende, was so voorreg om saam met jou te kuier, en volgende week sluit ons hierdie reeks af. Ek sien uit om dan ook saam met jou te kuier, waar ons die touwtjies so bietjie bymekaar bring en net weer gesels oor His glory, our story. Die Here seën vir jou.